bonatuurlike, ek ken 'n God. Jy is 'n gunsgenoot van God. Daar is krag in sy bloed, daar is krag in sy woord, daar is krag in sy naam, en hy het altyd krag vir jou gegee. Wat keer jou vandag? Jy is ingeskakel by Herlewing in Afrikaans. Luister saam met ons na nog 'n boodskap wat jou lewe gaan verander. Wel, prys die Here. Dis weer eens 'n voorreg om in jou geriefsone in te kom met die goeie nuus in Afrikaans. My naam is Morney Du Plessis en jy is ingeskakel op Herlewing in Afrikaans. Dis 'n aangename maand hierdie. Ons ervaar die goedheid van die Here. Ek het met u begin hierdie maand en gesels oor wat gebeur op die 9de uur. Reg deur die skrif waarvoor is daar verwysing waar hy sê 'n dag is soos 1000 jaar en 1000 jaar is soos 'n dag. En dan het ek hom verder gevat, dan glo ek as ons daardie vergelyking kan gebruik, kan ons sê 'n uur is soos 'n maand en 'n maand is soos 'n uur. En dan is daar baie verwysings in die skrif van die 9de uur. Die 9de uur het die blinde buitekant die tempel 'n wonderwerk gekry. Die 9de uur het Jesus die asem uitgeblaas. Op die 9de uur het dooie goed lewendig geword in die stad Jerusalem. Daar's soveel 9de uur wonderwerke en ek glo dat hierdie 9de maand gaan 'n maand wees van die bonatuurlike, 'n maand wees van wonderwerke waarin dit wat in die troonkamer is uitspoel na jou toe. Dit wat vas was vir jare loskom. Dit wat dood is weer lewendig word en waarin jy inkom in die slipstream, in die stroom van Jesus en die wonderwerk leefstyl jou deel word. Ek wil vandag aangaan en met jou gesels oor ons verantwoordelikheid as ons hierdie bonatuurlike leefstyl het. Dis een ding as God jou aanraak, maar wat doen jy dan daarmee? Wat gebeur? Ons as gelowiges is soms so gemaklik en vetgevoer met openbarings en lekker kerk en jy kan woord vertel en jy kan skrifte quoteer en jy kan preke herhaal, maar wat doen jy nadat jy aangedoen is met krag? Wat doen jy nadat jy 'n ondervinding het, nou dat jy in die bonatuurlike is, nou dat 'n wonderwerk joune is, nou dat die bonatuurlike van God in jou lewe manifesteer? Wat doen jy nou? Luister wat het gebeur. Ek lees 'n skrifgedeelte en u ken dit uit die hart uit in Handelinge 1 vers 8. Hy sê, jy sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor jou kom. So ons almal het teen die tyd al ondervinding gehad met die krag van die Here. Moontlik het hy jou gedoop met sy Heilige Gees en jy het krag ontvang. Of jy het gesit in 'n gemeente in 'n diens waar die teenwoordigheid van God tasbaar was en jy het krag ontvang. Of jy het uitgekniel en iemand het op jou hande gelê en jy het 'n ervaring gehad, jy het krag ontvang. Of moontlik net was jy ingeskakel op 'n program soos hierdie en die woord het met jou gepraat en hoop het gekom en jy het 'n wonderwerk en jy het krag ontvang. Maak nie saak nie, die woord sê jy sal krag ontvang, maar die sleutel is dat dit nie daar stop nie. Wanneer jy krag ontvang het, help dit nie jy raak net soos 'n battery wat krag stoor, maar nooit gebruik word nie. Die skrif vat dit verder in Handelinge 1 vers 8. Hy sê nadat jy krag gekry het, luister wat sê hy, jy sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor jou kom, dan gaan hy aan, hy sê, en julle sal my getuies wees. Luister mooi, en julle sal my getuies wees. Met ander woorde, nadat jy krag ontvang het, nadat jy aangeraak is met 'n woord of by handoplegging of die krag van God daar was of jy gedoop is met sy Gees, na alles is daar iets wat volg. Daar moet 'n outomatiese reaksie wees. As ek 'n gasvlam, 'n gas het wat spuit en ek bring 'n vlam naby, dan gaan daar 'n reaksie wees, 'n ontploffing. En net so is dit jy die vlam en dan kom die Heilige Gees met sy vuur, dan gaan jy nie net aangaan soos voorheen nie, daar is 'n reaksie, daar behoort 'n resultaat te wees. So hy sê, jy sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor jou kom, en, wanneer die woord sê en, beteken dit stop nie daar nie. Dit beteken,
to be continued. Dit beteken daar's iets wat nou eers gaan volg. Dit was maar net die begin, hier kom nog 'n ding. En, so jy sê jy gaan krag ontvang en dit kan nie daar stop nie. Te veel gelowiges bly in die boevertrek asof dit 'n hotel is waar jy inboek en bly en krag op krag op krag en jy word oorlaai, maar jy gee nêrens uit nie. Maar nadat hierdie krag uitgestort is, sê hy en. Met ander woorde, daar moet iets anders wees daarna. Jy moet in beweging kom. Hy sê en julle. Weet wie is die julle? Dis ek en jy. Dis jy wat aangedoen is met krag. Jy wat 'n ondervinding gehad het met God. Jy wat Jesus liefhet. Julle. Hy sê en, dit stop nie daar nie. Julle, almal van ons, u wat ingeskakel is, elkeen wat 'n ervaring gehad het. Julle sal. Wat is die woordjie sal? Sal impliseer dat dit nie 'n opsie is nie. Die woordjie sal in die woordeboek, in die HAT woordeboek beteken letterlik moet en verplig wees. So sien hierdie mooi ervaring, sien 'n prentjie soos 'n kind. Hy sê jy gaan krag ontvang wanneer die Gees oor jou kom. En dit stop nie daar nie. Julle, ek en jy sal. Met ander woorde, jy sal, jy moet, jy is verplig. Dis nie 'n opsie nie, dis nie onderhandelbaar nie. As jy die krag gekry het, sal wie? Julle sal my. Wie's my? Dis God. My getuie. Sy getuie wees. As hy sê my, beteken dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan oor God se plan. Dit gaan nie oor of jy tevrede is nie. Dit gaan oor sy plan. Dit gaan nie oor wat jy wil sien gebeur nie. Dit gaan oor sy plan. Sy plan is niemand moet verlore gaan nie. Sy plan is die evangelie moet versprei oor die aarde. Sy plan is jou buurman moet nie hel toe gaan nie. Sy plan is dat die mense by die werk, saam wie jy werk, moet ook 'n wonderwerk hê. So en dit stop nie nadat jy krag ontvang het nie. Julle sal, jy moet en jy's verplig my God se getuie. Sê net vir jouself, dit gaan oor my nie, dit gaan oor God. En dan sê wat wees? Julle sal my getuie wees. Wat is 'n getuie? 'n Getuie is iemand wat eerstehandse ondervinding gehad het met die gebeurtenis. Wanneer daar 'n ongeluk gebeur en iemand staan langs die pad, dan sê hulle jy's 'n getuie want jy het eerstehandse ondervinding gehad en gesien wat het gebeur. Hy sê jy en dit stop nie daar nie. Jy, dis ek en jy wat hom liefhet, sal, jy moet en jy's verplig my, dit gaan oor hom en sy plan, getuie wees. Wat is 'n getuie? Weer eens, hy sê nie jy sal die aanklaer wees nie, want soveel gelowiges wil die aanklaer wees en almal vertel wat hulle foute is en waar hulle moet fix, maar hy sê nie jy sal my aanklaer wees nie, hy sê jy sal my getuie wees. Hy sê ook nie jy gaan die regter, die judge wees nie, jy sê die een wat moet besluit of wie's reg en wie's in en uit nie, hy sê jy gaan my getuie wees. Jy gaan ook nie die beskermer wees nie, God sal sy eie woord beskerm, jy gaan sy getuie wees. Al wat moet gebeur is, jy het eerstehands ondervinding met sy krag, jy het krag ontvang, hy sê, maar nou is daar 'n resultaat, nou moet jy getuie wees, jy moet gaan vertel van hierdie krag, jy moet hierdie krag deel, jy moet hierdie krag demonstreer, jy moet mense wys wat is hierdie krag van die Here, wat jy ervaar het, hulle moet in jou leefstyl dit sien, die Bybel sê, dat die woorde van my mond, en my hartsoordenking voor u welgenaam, wel aangenaam en aanneemlik wees, jy's 'n getuie, jy verteenwoordig die God van hemel en aarde, en dan gaan hy dan, laaste woord, hy sê, en julle sal my getuies wees. Wees. Dan word jy gaan nie daaroor preek nie, jy gaan dit net wees. Jy gaan nie mense laat skuldig voel daaroor nie, net wees. Jy gaan nie iets moet illustreer, jy gaan net wees. Jy moet net 'n getuie wees. Dis net 'n normale reaksie op die krag van God. As ek dit moet omdraai, dan sê hy, omdat jy getuie is, die feit dat jy getuie is die bewys jy het sy krag. En as jy die krag het, is die normale reaksie jy's 'n getuie. So as jy die krag het, sonder dat jy die getuienis is, dan het jy gevat, maar jy deel nie uit nie. Dan sit 'n opgaardam waar niks uitgaan nie, totdat dit vrot word en muskiete lok. Maar as jy 'n getuie is daar 'n uitloop, is daar 'n illustrasie, is daar 'n tentoonstelling van wat God in jou lewe gedoen het. Jy sal 'n getuie wees. Weet jy wat gebeur wanneer jy 'n getuie is? In my woorde, dis so goed soos om die duif uit die hok uit te laat. Reg deur die skrif, wanneer hy verwys na die duif, is daar ook 'n koneksie met die Heilige Gees, die duif van die Gees. Die Gees
is 'n teebeeld is 'n duif, of 'n duif impliseer die Heilige Gees. Ek lees 'n skrifgedeelte in Matteus 21 en jy kan dit saam met my lees of op jou tyd gaan lees, maar luister wat gebeur. Hier is iets baie interessant op die dag waar Jesus in die tempel instap. Luister wat gebeur. Sê die skrif, hy kry die geldwisselaars en die duiweverkopers almal daar by mekaar. En luister hierdie 3 skrifte, vers 12, 13 en 14. Hy sê Jesus het in die tempel van God ingegaan en almal wat in die tempel verkoop en koop uitgejaag en die tafels van die geldwisselaars en die stoele van die duiweverkopers omgegooi. Met ander woorde, wat het hy gedoen? Hy het ingegaan en hy het amok gemaak, maar spesifiek sê hy het die duiweverkopers se hokke omgegooi. Nou wat gebeur wanneer jy 'n hok omgooi met voëls in? Hy spat oop en die voëls kom uit. So wat het Jesus gedoen? Daar was 'n duif in 'n hok en hy het besluit om die duif vry te laat. En luister wat gebeur, wanneer daardie duif vrylaat, is dit soos daardie ondervinding, wanneer God sy krag op jou neerdal. Jy sal krag ontvang, Maar dan sê vers 13, net daarna, hy sê vir hulle, daar's geskryf, my huis sal 'n huis van gebed genoem word, maar julle het dit 'n rowerspelong gemaak. Met ander woorde, wat sê hy eintlik hier? Hy sê, ek het hierdie plan, maar julle het 'n ander plan. Hy sê, hierdie is my agenda vir die kerk. Hy sê, maar julle het 'n ander agenda. En nou, as jy dit in die konteks van Handelinge 1 lees, sê hy, ek laat die duif los, en daar's 'n rede hoekom ek loslaat. Hy sê, maar julle kry krag, maar julle agenda is nie dieselfde as myne nie. Julle wil vol krag wees en julle wil dit vir julle self hou, maar hy sê julle agenda moet verander. Dis eintlik wat hy sê. En vers 14 sê daarna, toe hierdie agenda in lyn kom, vers 14 sê, en daar het blindes en krepeles na hom gekom in die tempel en hy het hulle gesond gemaak. Met ander woorde, wat het volgende gebeur? Wonderwerke, bonatuurlike het gebeur. En dis presies God se plan volgens Handeling 1 vers 8. Hy sê, ek gaan die duif vrylaat, jy gaan krag ontvang, ek gaan die duif vrylaat, die duif gaan uit sy hok uitkom, die Heilige Gees gaan oor jou kom. Hy sê, maar dan, hy sê, verander jou agenda, vers 13. Wat hy eintlik sê is, hou op om net vetgevoer te wees 'n getuie, begin te vertel, verander jou agenda. Ek is nie geroep om die sitplek warm te sit nie, ek moet 'n getuie wees, kry jou agenda in lyn met syne. En as jy in Handelinge 1 vers 8 gaan kyk, nadat hulle besluit het om getuie te wees, sê die vers 9, 10, 11, 12, kan jy kyk, hoofstuk 2, is daar 'n wolk, Jesus gaan in die wolk op, die engele verskyn, die Heilige Gees kom soos 'n vuur, hulle praat snaakse tale, massas kom tot bekering. Dis bonatuurlike goed wat gebeur het. En vers 14 sê, nadat Jesus die duif vrygelaat het en hulle bestraf het dat hulle agenda in lyn moet kom, toe gebeur die bonatuurlike, blinde sien, krepeles loop. So die bonatuurlike gebeur wanneer ons agenda in lyn kom nadat ons krag ontvang het. Die wonderwerke het gebeur nadat hulle besef het Jesus het 'n ander plan vir sy kerk. En toe hulle hierdie plan in lyn kry, die rede hoekom dit was hy die duif vrygelaat. Die krag van God het begin opereer. Nou in Handelinge 1:8 sien ons, het die krag begin opereer. Dan sê jy sal getuie wees. Met ander woorde, jy moet jou agenda verander. Jy is nie geroep net vir enige ding om te sit vol krag nie. Jy moet 'n getuie wees en dit gaan demonstreer. Dan volg die bonatuurlike. So vriende, wat is jou verantwoordelikheid? Nadat jy 'n aanraking gehad het met God se krag, nadat sy Heilige Gees oor jou gekom het, nadat jy ervaring gehad het met sy goedheid, is die outomatiese reaksie, kry jou agenda reg. Besluit vir jouself, dis nie net vir my nie, dit gaan nie dood oor my nie, gaan nie net vir my hoendervleis en ek wat sê dit was lekker in die kerkie, maar dit gaan oor 'n sondaar wat God nodig het. En ek gaan my agenda verander en ek gaan begin getuig en ek gaan begin vertel dat Jesus red en genees en doop met sy Gees. En as ek my agenda verander, dan is die outomatiese nagevolg die bonatuurlike. Die krepeles word gesond, die blinde sien, mense word gedoop met die Heilige Gees, engele verskyn, die beloftes word waar, talle siele kom tot bekering. Al die bonatuurlike goed sal gebeur as ons agenda in lyn kom. En al hoe jy agenda in lyn gaan kom, is nadat jy die duif uit die hok uitlaat. Ek wil jou vandag inspireer. Dis dalk 'n mond vol. Maar jy moet op 'n dag kom, en ek bid dat dit vandag is, waar jy besluit, in my lewe gaan ek God toelaat om die duif uit die hok uit te laat kom. Hy kan my aandoen met krag. Ek bid dat sy krag oor my kom. Maar nommer 2, ek gaan my agenda verander. As dit God se plan is, gaan ek in sy plan stap. As God dit nie goedkeur nie, gaan ek dit ook nie goedkeur nie. Ek gaan nie kompromie aangaan nie. Ek gaan by sy agenda bly. Ek gaan 'n getuie wees. Ek gaan nie 'n aanklaer wees nie. Ek gaan nie 'n regter wees nie. Ek is hierdie een wat die besluite moet neem nie. Ek gaan net 'n getuie wees. Ek gaan maar net vertel van sy liefde en sy goedheid. Dan
gaan die bonatuurlike joune wees. Dan gaan die wonderwerke gebeur. Dan leef jy in die stroom van Jesus in 'n wonderwerk leefstyl. Dan sien jy hoe dooie goed lewendig raak, nie net in jou lewe nie, maar in ander mense se lewe. God se plan is 'n groot plan, maar hy soek manne en vroue wat op 'n plek gaan doen en sê, Here, doen my aan met krag. Maar nommer 2, nadat ek aangedoen is, gaan dit nie meer oor my nie, nou gaan ek 'n getuie wees, en nommer 3, dan gaan die bonatuurlike gebeur. En ek wil sê, kerk, as jy wil sien hoe herlewing losbreek in hierdie mooi land van ons, as jy wil sien hoe dat God ingryp in ons goewerment, in ons kerke, in ons gemeenskap, in ons skole, dan moet ek en jy die eerste tree gee, en net sê, hier is ek, Here, laat die duif uit die hok uit, vul my. Nommer 2, ek gaan my agenda verander, en ek gaan my mond begin oopmaak, ek gaan begin 'n getuie wees, en aanskou die wonderwerk, aanskou dat dit soos 'n golf gaan losbreek, en gaan spoel deur kerke en skole, en gemeenskapssale, en Suid-Afrika is nie verlore nie, God het nog 'n plan, maar hy wag vir mense om te beweeg. Daarom sê in Jakobus, as jy tot my nader, dan gaan ek tot jou nader. Hy wag vir sy kerk om te sê, hier is ons Here, en dan gaan hy saamwerk, en ons gaan die wonderwerke sien. Wil jy nie vandag 'n besluit neem en sê, lank genoeg was ek die regter, lank genoeg was ek die aanklaer, vandag word ek die getuie. Vandag gaan ek opstaan en my lewe en my woorde gaan getuig dat God 'n goeie God is. Ek dank die Here vir hierdie voorreg dat ons in hierdie aangename tyd van genade kan wees, waar ons 'n besluit kan maak om getuies te wees. Jy sien, is getuies wat die wêreld gaan verander. Dis getuie. Daar's 'n skrifgedeelte in Johannes waar Jesus kom by 'n put en hy drink water. Hy vra vir die vrou, hy wil water hê om te drink, en sy sê, maar eet nie 'n skep ding nie. En hy sê, as jy geweet het wie jou vra, dan het jy vir my water gegee, en dan sou ek jou water gegee het, en jy sou nooit weer dors geword het nie. En die skrif sê, hy som hierdie storie, som ek net op. En Jesus begin met haar te bedien, bonatuurlik. Hy sê vir haar, vrou, jy het nie nou 'n man nie. Hy sê, die man wat jy nou het, sien jou nou nie, en al die ander was ook jou man nie. Jy ken die storie. En hierdie vrou so verbaas, sy hardloop na die dorp toe, en sy gaan getuig, 'n man wat my alles vertel, 'n profeet, is die buitekant. Wat het gebeur? Sy het 'n ondervinding gehad met Jesus, en sy besluit net daar nie om te sê, wel, dit is oulik, en in trane te bars nie, maar sy besluit, ek kan hierdie nie vir myself hou nie. Sy hardloop in haar dorp in, en die Bybel sê, toe sy vir hulle gaan vertel, toe sy 'n getuie is van dit wat sy eerstehands ervaar het, toe trek die dorp op in hulle massas, en hulle kom uit na die put toe waar Jesus is. En die skrif sê, Jesus het hulle bedien, en hy het wonders gedoen, en dit was so groot storie. Die Bybel sê dat hulle het by Jesus aangedring om nog 'n paar dae te bly en net nog wonders te doen, want hulle was honger. En ek wil jou sê, die wêreld is honger. Die kollegas by jou werk is honger vir God. Jou familie en jou bure is honger vir God. Hulle soek net iemand wat gaan opstaan en sê, kom ek vertel julle wat ek eerstehands ervaar het met die Here. En toe hierdie massas optrek en Jesus hulle bedien vir dae, eindig daai hoofstuk met iets moois. Hulle sê vir die vrou, ons het aanvanklik gekom want jy het vir ons vertel wat jy ervaar het. Maar hulle sê vir haar, vrou, ons glo nie meer op grond van jou woord nie, maar ons het nou self gesien en smaak, en dis hoekom ons hier is. En ek wil hê jy moet in die geloof sien hoe dit jou bure, jou skoolvriende, jou familie, jou werksmense, die land, die politieke arena gaan op 'n plek kom en sê, aanvanklik het iemand net kom getuig, maar nou het ons self ervaar. En God kan dit doen, maar al wat hy nodig het is net een wat sê, hier is ek, Here, ek gaan 'n getuie word. As ek dink aan een van die grootste disippels van ons, waarvan die woord praat, Petrus, so groot dat Jesus sê, jy sal die hoeksteen wees van die kerk, ek gaan op jou bou. Vandag word Petrus geëer as 'n vader van die kerk, as 'n patriarg ook van ons moderne kerk, en mense kyk op na Petrus, maar het jy geweet, toe Jesus en Matteus die disippels roep, was Petrus nie die eerste ene nie. Hy Andreas geroep, net die boetie van Petrus. En die skrif sê, hy het die ondervinding gehad, en hy hardloop na Petrus toe en sê, kom jy saam my, want ek het die Messias ontmoet, ek het 'n ervaring eerstehands gehad met hom. En sy getuienis aan Petrus, maak Petrus so honger vir meer, dat Petrus hardloop, en die res is geskiedenis. Vandag ken ons Petrus as 'n Bybelskrywer, ons ken hom as 'n apostel, ons ken hom as 'n hoeksteen van ons geloof. Waar dit begin? Dit het begin met een Andreas, wat 'n eerstehandse ondervinding gehad het, wat teruggegaan het en gesê het, ek gaan dit nie vir myself hou nie, maar ek gaan 'n getuie wees. En toe hy 'n getuie is teenoor sy broer Petrus, toe kom Petrus in met massa, en God doen werk, en vandag is Petrus 'n groot naam. Wie weet of jou bure, of jou kinders, of jou werksmense 'n volgende groot naam in die koninkryk gaan wees, maar hulle wag en hulle is op die ys, totdat jy
'n getuienis gaan wees van wat jy eerstehands ervaar het. Te veel kinders van die Here word vetgevoer met wonderwerke, maar hou hulle vir hulle self. As ons vandag 'n besluit neem en sê, hier is ek Here, stuur my, gaan ons sien hoe dat God in ons area beginne werk en die wonderwerke gebeur. So ek sluit hiermee af, kerk. Jou verantwoordelikheid is, ja, God doen wonders. God wil die bonatuurlike losmaak, maar jy het 'n verantwoordelikheid. Nadat jy aangeraak is, gaan jy dit vir jouself hou en vetgevoer wees, of gaan jy 'n getuie wees en kyk hoe die bonatuurlike losbreek in ons land. Maak 'n besluit. Net daar waar jy is, gaan ek vir u bid. Sit die oë saam met my. Vader, ek bring elke kyker na u toe vandag. Dankie dat u ons geroep het om getuies te wees. Dankie dat u ons soveel vertrou, dat u ons toelaat om u getuies te wees. En ek bid dat manne en vroue vandag saam met my die verantwoordelikheid sal opneem, dat ons sal wees, nie preek nie, maar wees, nie afdwing nie, maar net wees, getuies wees, dat dit die normale reaksie sal wees, omdat ons u ervaar het. Rig getuies op, rig manne en vroue op, wat die stem van die Here sal wees. En ons gaan sien en smaak, hoe dat God in hierdie land 'n groot werk doen. Ek dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Vriende, as jy ooit in die Oosrand is, spesifiek in Boksburg, wil ek jou uitnooi, NLB, 'n Nuwe Lewe in Boksburg, kom kuier by ons. Dis een van die gemeentes wat 'n verskil maak. Dis een van die gemeentes wat herlewing jaag met alles in ons. En jy gaan dit geniet en dit gaan vir jou aangenaam wees saam ons. Alternatief, op die skerm verskyn ons kontakdetails as jy vir ons wil laat weet waar vanaf jy kyk na hierdie program. Praat met ons, of moontlik het jy getuienis van wat die Here vir jou gedoen het deur die program. Laat weet ons. En derdens, as jy enige versoek het waarvoor ons vir jou kan bid. Ons het 'n span bidders wat permanent besig is met die Here. Stuur vir ons 'n versoek en ons gaan intree saam jou en ons gaan die Here vertrou saam jou vir jou wonderwerk. Dit was 'n voorreg om weer in jou geriefsone in te kom. My naam is Morney Du Plessis van Nuwe Lewe in Boksburg. Jy was ingeskakel op herlewing in Afrikaans. Tot volgende keer. Die Here seën. Berge mag wyk en hemels mag wankel, maar sy vrede sal by my bly. Sing berge mag wyk en hemels mag wankel, maar sy vir al jou pompbenodighede, waterpompe, vakuumpompe, sentrifugale pompe, boorgatpompe, as ook enige hidroliese toerusting, swaar gewig, maak seker om ons te kontak by die nommer op die skerm. Vir enige voertuie, nuut of gebruik, kontak ons vandag nog. Finansiering beskikbaar deur alle hoofbanke. Ons het 'n wye verskeidenheid vir jou om van te kies. Nuut en gebruik. Kontak Frans by Cars for You vandag nog. maar ons God regeer. Ons is nie bevrees. Ons het 'n vaste gees en 'n